Baie welkom by die Vita Dei Woordskool, ons Lukas Bybelstudie en ons is in Lukas hoofstuk 6. Ons begin vandag lees uh, by vers 6. Ehm um, net Miskien 'n gedagte waarmee ek hierdie uh, videoetjie wil begin is sommer uit ons vorige ene en dit is hoe elke krisis wat die of geskilpunt wat die Fariseërs ophal is die uiteindelike antwoord wat Jesus gee iets wat direk sny na sy identiteit wie hy is en sy wel jy kan onder dit nou insluit sy identiteit sy bediening sy missie sy herkoms en en alles so sal groepeer onder wie hy is en dit is 'n baie belangrike saak uh, om om te verstaan en te weet dat dit nie net 'n klein onderliggende saakie is nie dit is eintlik waaroor alles gaan die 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 vraag wat onder alles lê, na alles gesê is en alles gedoen is, is daar een vraag wat beantwoord moet word en dit is die beslissende vraag. Die antwoord daarop is die absolute beslissende. Daar is nie nog 'n vraag onder hom nie. Dit is die moeder van alle vrae. Die vraag is: Is Jesus wie hy gesê het hy is? Want as jy antwoord ja, is dit verrykende of verrykende. Verrykend ook, maar verrykende gevolge. As u antwoord nee is dan presies dieselfde. So daar is die is die groot krisis. Ehm um, en dit is 'n dit dit is dit is 'n krisisvraag want dit is so 'n beslissende vraag en dit sny ehm um, doorsdeur. Tot oomheen dan nou bywyse van spreuke as jy wil en klassifiseer alles in hierdie twee kategorieë. Die mense wat glo dat Jesus is wie hy gesê het hy is in die mense wat dit teestand. En dit is 'n saak wat baie diep ingegrafseer is in die verhaal van die Bybel, wat die Bybel beskryf, die Bybel wat die openbaring van God is en die handeling van God en die verlossingsplan van God. So reg van die begin af, van Genesis hoofstuk 1 kry ons hierdie tema ons het belangrik en diep ingegrafseer as die as die kern die fondasie waaruit alles vloei. So met dit gesê, kom ons gaan kyk na hoofstuk 6 in en uh, vers 6. So Lukas skryf in, en op 'n uh, ander Sabbat het hy in die sinagoge gegaan en geleer en daar was 'n man en sy regterhand was uitgedor. En die skrifgeleerdes en die Fariseërs het hom in die oog gehou en weer eens, weer eens kom die die aard van die Fariseërs uh die wie hulle reg is kom na vore. Hulle hulle staan bekend as die gatekeepers van van die Joodse godsdiens. Hulle staan bekend as die elite as dit kom by skrifkennis. Ehm um, hulle ehm uh, um, gee dit graag te kenne dat hulle die bewaarders van waarheid is en en so ander mense kom na hulle verraad oor God. Ehm um, en jy kan sien maar hierdie mense, daar's groot groot fout by hulle. En die fout is baie diepgaande in hulle eie harte. En die manier hoe hulle Jesus hanteer is die is die beslissende argument hier. So hulle kom hou Jesus in die oog. Hulle leer nie by Jesus, hoor nie wat hy sê nie. Hulle is net daar vir een ding, en een ding alleen. Is, hulle wil hom kritiseer, hulle wil hom afbreek en uh, uiteindelik dane ook van die toneel verwyder. So uh hulle hou my oog of hy op die Sabbat gesond maak sodat hulle 'n klagte in hom kan vind. Daar's hy. Sy nou maar. Alles pragtig duidelik. Intentie ontbloot. Maar hy het hulle gedagtes geken. En vir die man met die verdorde hand gesê, "Staan op hier in hulle midde." En hy het opgestaan. Toe sê Jesus vir hulle: Dis nou die fariseërs. Ek sal aan julle 'n vraag stel. Wat is geoorloof op die Sabbat om goed te doen of kwaad te doen? Om 'n lewe te red of om te bring? Dis die vraag wat hy stel. En nadat hy almal rondom aangekyk het, sê hy vir die man: So Daar daar's nou hierdie groep mense bymekaar en die belangrike deel van die groep wat Lukas uitlig is die Fariseërs. En verder lig hy ook uit die ware intensie van hulle harte. So Jesus sê vir die man met die verdorde hand en hy weet, hy weet hulle hy hou nou dop, hoe, wat is sy verhouding met hierdie man sodat hulle 'n aanklag teen hom kan hê en dit in die groot deur vas kan spyk. So hy sê vir hulle goed, um, ek het vir julle 'n vraag. Nou hy stel dit aan die hele groep, maar spesifiek gemik op die Fariseërs. En sê wat wat reken julle is geoorlof op die Sabbat? Goed te doen of kwaad doen? 'n Lewe te red of om te bring? So nou is daar hierdie stilte. Nee, jy kan dit dink want dit ons sien dit daar. Daar staan dit. En hy het hulle aangekyk. So hy gaan so deur die groep. Hy het nou sy vraag gevra en dit hang nou so. En dit word nie geantwoord nie en dis vir my altyd uh, interessant in sulke tipe uh, gesprekke of situasies dan uh, dan word die belangrike vra nooit geantwoord nie. Die die enigste uh, saak wat die fariseërs nou bereid sou wees om aan te torre is enige iets wat hulle argument sal bou. Maar wanneer 'n belangrike vraag gevra word, iets wat oop sna hier dan dit stel, sê niks lei doodstal. En uh nadat hy almal rondom aangekyk het, sê hy vir die man, steek jou hand uit. In die verdordde hand. En hy het dit gedoen. Steek sy verdordde hand uit. Steek jou hand uit. En steek sy hand uit. Jy se hand uitsteek toe. Kom jy hand reg. <laughs> En sy hond is herstel, gesond soos die ander een. Dis 'n sekondie. Wat jy weer in die middag. En hulle is met uitsingigheid vervul. <laughs> Ek wil net eers kommentaar leef. Mense wil dit net lees. En jy wil net briek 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 en dan net dink daaroor. In die situasie dink jy en hierdie ouens is met uitsindigheid gevul. En hulle het met my oor gepraat wat hulle aan Jesus sou doen. Kom ons verwoes hom. Kom ons verwoes hom. Hoe kan ons hom verwoes? Kom ons beskadig sy reputasie en uiteindelik vernietig hom en verwyder hom en maak hom tot 'n nul en En ja, dit is hy. Dit tresse ou hè. Dis hy het dit gesien. So hy kyk ooh. Ooh. En hy het aan daardie dae uitgegaan. O, hulle net sê net om af te stap nou van na van daai een. Nee, hier sê doen niks verder nie. Laat hulle. Hy weet presies wat gaan hulle hardaan. En eh uh, hy laat hom nie intimideer nie. Laat hom net nie intimideer nie. En eh uh, ek bedien hierdie man. Hierdie man is vol lof en sy familie wat daar was en die mense wat hom ken, hulle is ook jy weet wat, dikie, wow, hulle het 'n zeer groot vreugde oor die ehm um, manifestering van die tenwoordigheid van God in hulle midde en hoe dat hierdie man se lewe so diep gaan raak. Net eenhand, en nie in verdorp. Kan nie werk nie, net eenhand nie, so en as herstel. Hierdie man se lewe word angrypend, ingrypend verander. En eh uh, hulle is met hy die fariseërs is met hy sindigheid vervul. Ehm um, hulle is die Joodse en hulle is so kwaad want dis nou duidelik man, hulle is net daar vir hulself. Hulle gebruik mense vir hulle eie doeleindes en, en en nee, uh, Jesus los hulle en hy gaan net onverpoost voort. Hy gaan uit dan. Gaan nie verder met hulle in Neks losseler. Hy weet mos nou wat is die padjie wat hy geloop moet word. En hy het in daardie dag uitgegaan na die berg om te bid en die nag in die gebed tot God deur te bring. En toe dit dag geword het, het hy sy disippels na hom geroep en 12 van hulle uitget kies wat hy apostels genoem het. En dit dit is ook, dit is ook 'n oomblik wat 'n mens moet vasvat in jou hart is die die verhouding tussen Jesus en die Vader en Jesus wat is wie hy is kon onthou jare terug toe te oom gepreek ek wil net as ek net sy naam kon ek sien nou sy, sy gesig voor my maar dit help jou nou nik ek sien nog graag sy naam want dalk ken jy hom nou, hy's ook nou al lankal oorlede maar hy het hy het ook baie bediening rondgegaan en jy weet in die woord van die Here verkondig met integriteit en Maar hy het eendag oor gebed gepraat. Ehm en dit was en nog dis dis vir baie jare onderwerp wat my wat my demekaar het. En dit het my demekaar maar eintlik vir 'n eenvoudige rede en dit is dat die blootstelling wat ek gehad het in my klein lewetjie rondom die onderwerp het my het my ehm um, oor 'n lang tydperk demekaar gehad gemaak. Baie dinge gehoor, baie preke oor gebed en seminare en wat is gebed en hoe om te bid en wie bid en wat se doel daarvan en wat se aksie en en hoe werk dit in so aan in. Kom goed gehoor, maar ek ehm ek het nog steeds hierdie hierdie onsekerhede. Ek kom vra vra en ek weet nie vir wie kan ek die vrae vra nie want Want dis is nie altyd 'n maklike situasie nie. Mense voel jy val die waarheid aan as jy nou vra vrae vra. Dis nie die dis nie die doel nie. Dit is nie die doel nie. Jy jy vra is 'n belangrike deel van die proses om te verstaan en te leer. En mynaal vir wie oom preek toe die dag. Nou ek kan niks verder van sy preek onthou nie. Net hierdie een sin onthou ek. Sal wat ek onthou. Hy sê: As gebed vir Jesus belangrik was, is daar geen twyfel oor die rol wat dit speel in die lewe van 'n gelowige. Dis al wat ek kon nou. Dis net. En en ek praat nou van ek gaan jou nou sê ek praat van ooh dit was seker 32 jaar terug hierdie preek. En dit het my dit het my bygebly. Jy weet nou nou lees 'n mens hierdie gedeelte en jy sien maar Jesus spandeer die hele nag om te bid. Jesus wat Jesus is. Wetende nou, ons weet wie Jesus is. En en hy werdig hom in ag dit belangrik, krities as dware om 'n hele nag wat so kosbaar is, 'n nag wat mens nodig het om te slaap en jou kragte terug te kry en spandeer Jesus in gebed. En praat met die Vader en toe die dag breek die volgende dag, toe gaan hy aan met sy bediening. En dit val jou op, dit moet jy opvang. Al weet jy niks verder van gebed nie. En al al maak nie saak nie of jy dit verstaan of nie verstaan nie en en wonder of die goed wat jy hoor oor die wonderwerk waar is, al al is jy daar, moet jy kennis neem van hierdie situasie. Dit is die belangrike ding. En is is kyk, 'n mens kan mens kan dink ehm um, maar ek is ek is heeltemal oortuig in my hart en in my lewe dat dat Jesus se beoefening ek weet nou nie 'n ander woord nie om te gebruik nie 'n seker nou 'n beter woord maar kom ons hou nou maar bedain tot ek nou aan een kry maar Jesus se beoefening van gebed dit moes moes drasties anders lyk as wat baie mense as gebed ken uh, uh, jy, jy kom maar jy kom maar so losse vasvra so vir mense maar Hoeveel mense uh as hulle dink aan gebedsaande of bidure dan dan mmm is daar nie iets wat jy eintlik grypende het nie want dit is ehm um, dis altyd dieselfde mense wat bid en en uh, die manier hoe hulle bid en die manier hoe hulle praat is altyd verskillend jy weet mense praat gewoon en dan begin hulle bid en dan verander hulle stemtoon en hulle gebruik hoëre woorde en, en so aan by mense. En uh, dit is die dit is die konnotasie in helikopters. Jy dink om bid hierdie in gebed aan en dan dink hulle. En dis nooit populêre handle daai nie vir vir, vir waarskynlik dit onderhande. En en ek is doodseker in my harte, dit is nie hoe Jesus gebid het nie. Hy dit jy weet soos wat baie van ons gebed ken in die konnotasie wat ons dan reg nie. Ja, dat dit nie so met Jesus was nie. En en daai gedagte, 'n prande van my persoonlik, daai gedagte bin my uh bringe intrige in my hart. Ek is ek is intrigued sê hulle nou sê. Ek ek wil ek wil verstaan en weet en hoor en leer en sien en wat hoe hoekom, hoekom en hoe uh wanneer dit by Jesus en gebed kom. Dis vir my is vir my 'n belangrike ding. Nou ek het ek het dingetjies wat ek nou geleer het rondom die onderwerp, wat ek nie nou hier gaan ingooi nie en ek dink dit is enigstens belangrik nou nie, maar maar dit is 'n dit is 'n baie belangrike saak en en jy lees dit nou hier in Lukas en jy kan nie anders as om jy kan net nie daar verby lees en net sê ok kos gaan aan nie. Jy moet jy moet stop en dink en sê wow, wow, en dit is nie die eerste keer. En die laaste keer wat dit in die Bybel sal staan nie. Um, Jesus se verhouding met gebed en die ounes wat hy daar op plaas en die rol wat dit speel in sy lewe en sy verhouding met God en in sy bediening. En uh, ek kan nou vir jou sê ek het baie baie om te leer oor hierdie saak. Goed. Ehm um, vers 13 en uh, toe dit dag geword het, ja, wat hy dit gelees toe uh, roep hy sy disciple en hy kies 12 uit hulle uit. Nou die afleiding wat ons nou maak en dis is 'n korrekte afleiding is daar was nou 'n heel party disipels rondom Jesus. Ons lees dit ook deurlopend. Ehm um, is so, daar was as die mense dit nou moet voorstel as 'n as 'n grafiek dan moet jy nou sê daar was die massa mense om Jesus en ehm um, dan was daar 'n uh, 'n kleiner groep maar nog steeds 'n groot groep wat wat gereelde nalopers van Jesus was dan is daar nog 'n kleiner groep maar ook 'n groot groep wat bekend gestaan het as die disippels van Jesus dat hulle het 'n weet hulle toewyding met Jesus is net dieper en dan uit daardie groep het Jesus 12 gekies. En dan weet ons dan nou later uit die 12 uit was daar nog 'n kleiner groep binne in die 12 wat waarmee Jesus 'n baie nouer verhouding gehad het. En dit was Petrus, Jakobus en Johannes. En dan uit daardie 3 kan ons self verder gaan en sê uit daardie 3 was daar een persoon met wie Jesus 'n besondere verhouding gehad het. Nou op 'n stadium moet ons daaroor gesels wat is die kriteria wat diferensieer wat Wat bring die die onderskeid tussen hierdie verskillende groepe en selfs na die 12 toe en die 3 en die 1? Wat was die bepalende faktore? Want want dit dis dis gewoonlik die plek waar mense sal vra het Jesus 'n uh, favorites gehad? En en die die antwoord is nee, maar dis nie genoeg om net te sê nee nie. Die antwoord of die, of die vraag eis 'n verduideliking en daar is 'n vreeslike kosbare verduideliking. Maar ons sien nou die die indeling hier en en Jesus kies toe 12 ehm um, uit hierdie groter groep. Nou hierdie groter groep, daar was 'n ander eh uh, kontras ook tussen die groter groep disippels en die 12 disippels. En dit is ehm um, 'n kontras wat ons raaklees in Johannes hoofstuk 6 waar daar staan en sy disippels het van hom af weggegaan. En toe wend Jesus hom na die 12 toe en sê: "Wil julle nie ook weggaan nie?" en toe sê Petrus Here na wie toe sal ons gaan want ek die woorde van die Gees in lewe. So daar ook kan jy die onderskeid sien wat hier getref word in Lukas. Vers 14 sê Simon wat hy Petrus genoem het en Andreas dis nou die wat hy uitget kies het. Sy broer Jakobus en Johannes, Filippus en Bartolomeus, Matteus, Tomas, Jakobus die seun van Alfeus, Simon wat die yweraar genoem word, Judas die seun van Jakobus en Judas Iskariot wat verraier genoem word. Ek dink ehm um, weens Judas Iskariot se berughheid ehm um, vergeet baie mense dat hy nie die enigste Judas man was daar in die groep met die naam van Judas nie net so vir net so vir interessantheid. En dan dieselfde met Jakobus, daar was twee Jakobusse en twee Judase. Die die interessante ding ehm um, ek gaan dit nou net so genoem en jy kan as jy wil 'n bietjie meer daaroor lees, maar die interessante ding was oor die samestelling van hierdie disippels omdat hulle so 'n uh, uiteenlopend van hart was. Jy weet jy het ehm um, jy het, het Mattheus byvoorbeeld net net om vir die idee te gee en dan kan jy dit verder vat van hier af. Mattheus was 'n um, 'n collaborator. Hy was 'n um, uh, ek weet nie hoe sou hom is in Afrikaans dan ou Afrikaans hoe jy dalk praat van 'n hensopper of 'n adjoiner. Da's hy. Dis wat hy was. Ehm uh, Mattheus was was 'n adjoiner. Hy hy het met die Romeine saamgewerk hywes die die tollenaars hè die die uh, belastinggaarder en uh, en daar was 'n baie nou samewerking uh, tussen tussen hom en sy en die Romeinse oorheersers en en dit was een van die redes dit was nie net oor die misdadige karakter van die tollenaars nie en die feit dat hulle mense uitbuit nie maar die feit dat hulle met die vyand saamgewerk het as as a joiner nou in, in Afrikaans <laughs> joiner in Afrikaans en uh so hy het hom, hy sê Jesus het hom gekies as een van die 12 en dan het jy uh Simon die Eywerer weer aan die ander kant uh die uh, die Engelse praat van Simon the Zelot en die Zelots, die Eywerers was weer 'n politieke beweging binne in Israel wat weer uh vergelyk kan word met Seno Maria Osse wat brandwag of iets so, lekker militant nou praat maar nou maar ou taal. Dit is nou nie mense ongemaklik maak met met byderwetse vergelykings nie. Uh so hy weer uh het wel dit baie sterk geveg teen die Romeinse oorheersing. So hulle het baie maklik oorgegaan tot terroriste dade, die Yiweraars, die Zelot. En hulle was verantwoordelik vir heel wat onder is in Israel, moorde onder andere. En hinderla en allerlei so, aksies en so van sabotasie. So dit is 'n um, ja, nou is hierdie twee so sê dit in twee dae Matteus en Simon hyvra en hulle albei word gekies in die 12 en albei as apostels van Jesus Christus en jy dink dis net Jesus wat dit kan doen jy weet dis daar's daar's nie op 'n manier daar's nie in hierdie leeftyd of heelal is dit moontlik nie uh net Jesus kan dit uh in later jare Maar kyk net ons nou laaste gedagte. Ja, later jare skryf uh, Paulus in Efesiërs van die verskillende middelmure van skeiding tussen mense, in mens en Jode en in Grieke, in mans en vrouens en die barbaars, skief, slaaf, vryman en so aan, en al hierdie hierdie sosiale en politieke indelings en middelmure van skeiding kultureel en andersins. En dan sê hy maar in Christus word al daardie middelmure van skeiding afgebreek en word hulle een in Christus. En dit is 'n radikale ding om te sê. Dis 'n ja, dit is radical om te sê. Eh uh, en net Jesus kan dit doen. En ehm um, ek dink dit dag baie mense se is dit uh, teologie as jy nou nogals baie sterkheid